Rokers in die Wes-Kaap het 'n paar deurmekaar dae agter die rug. Eers het hulle die nuus gekry dat hulle nie meer sigarette mag koop nie en toe weer gehoor hulle kan, net om te hoor die verbod is steeds van krag tydens die staat van inperking. Dit het sommige se humeure laat opvlam. Ander sien die positiewe kant van die verbod in. Is 'n goeie ding. Baie goeie ding. Want daar is mense wat nou natuurlik ondergronds gaan sigarette verkoop, maar dan betaal jy R50 per pakkie wat maybe R26.50 is. En sou sigarette opraak, hoe gemaak met die onttrekkingssimptome? Ek gaan water drink met 'n strooitjie. Dis goeie terapie om hom so te drink. Want dit help jou om te stop en is mos soos 'n koeldrank, maar dan as jy hom sip, dan voel dit jy rook. Party mense het seker gemaak hulle het genoeg voorraad en selfs 'n plan B om hulle deur die inperkingstyd te kry. Omdat ek en my partner beide rook, het ek besef dat, kyk, miskien, jy weet, jy's by die huis, jy rook baie meer, so jy gaan rook, het ek ook vir ons elkeen 'n vape gekry. Tog het ons op 'n paar spaza winkels afgekom wat steeds sigarette verkoop. Sekere van die rokers sê selfs al hou die winkels op sigarette verkoop, daar altyd iewers 'n agterstraatverkoper sal wees wat hulle kan help. Jy moet net weet waar om te kyk en wie om te vra. Monique Motlak, eNuus, Kaapstad.